Jy is ingeskakel by die oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Baie welkom liewe vriende vanmôre by ons stilwordtyd rondom die woord van die Here. Ons is besig met ons reeks met die tema Stewig geanker. En vandag staan ons stil by deel 4. Stewig geanker in gebed. Ons gaan uit die woord van die Here vandag saam lees uit Filippense 4 vers 6 tot 7. Paulus is aan die woord. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. As ek en jy stewig vasgeanker in God wil wees, dan is gebed 'n uiters noodsaaklike deel daarvan. Paulus skryf in ons teks: Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend word. Ons dink soms, geliefdes, dat ons probleme te klein is om God daarmee te pla. Of, soms dink ons probleme is te groot vir God om op te los. Maar wat sê die Here in ons teks van vandag? Maak julle begeertes in alles deur gebed aan God bekend. Daar is geen bekommernis te klein vir God nie, of geen nood te groot vir die Here nie. 'n Kind hoef nie toestemming te vra om met sy pa te praat nie. Net so mag ons met vrymoedigheid na ons hemelse Vader toe kom en ons harte voor hom uitstort. Jesus self leer vir ons in Matteus 7 vers 7: Bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Gebed herinner ons dat ons afhanklik van God is. En in 'n deurmekaar wêreld, liewe vriende, is dit uiters noodsaaklik om te onthou dat ons moet bid. In hierdie wêreld sal ons baie storms beleef. Storms is onvermydelik. Daar kom dae van siekte, teleurstellings, verlies en onsekerheid. In sulke tye probeer ons dikwels self oplossings vind voordat ons bid. Maar God roep ons eerste na hom toe. Petrus skryf in 1 Petrus 5 vers 7: Werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Die Here wil hê dat ons in gebed met hom moet praat. Gebed verander nie altyd onmiddellik ons omstandighede nie, maar gebed verander dikwels ons harte. Wanneer ons bid, herinner God ons weer dat hy steeds op die troon sit en dat niks buite sy beheer is nie. Soos 'n anker 'n skip vashou te midde van die golwe, hou gebed die gelowige vas aan die Here. Daarom, praat met die Here elke dag. Moenie jou gebedslewe afskeep nie. Paulus gee 'n wonderlike belofte in Filippense 4 vers 7. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Let op, God beloof nie altyd 'n onmiddellike oplossing nie, maar hy beloof iets selfs groter, naamlik sy vrede. Dit is 'n vrede wat nie afhanklik is van gunstige omstandighede nie. Dis 'n vrede wat mense nie vir jou kan gee nie. Dit is 'n vrede wat kom wanneer ons weet, die Here is by my. Hy sal my nooit begewe of my nooit verlaat nie. Wanneer ons lewe in gebed geanker is, broeder en suster, kan ons rus, selfs wanneer die see onstuimig is. Wanneer jy jou in gebed voor God verootmoedig, begin jy rustig raak, want jy weet die beheer van jou lewe
is aan die groot stuurman oorhandig. Vra jouself vandag, is gebed my eerste reaksie of my laaste uitweg? Bring ek werklik alles na die Here toe in my lewe? Vertrou ek hom genoeg om my bekommernisse in sy hande te los? 'n Gelowige wat gereeld bid, leef nie sonder probleme nie, maar hy leef met die vaste wete dat sy Vader elke tree saam met hom stap en dat God in beheer van sy lewe is. Bly daarom stewig geanker in gebed en vind God se rus en vrede in jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons altyd met vrymoedigheid na U toe mag kom deur Jesus Christus ons Here. Vergewe ons, Here, wanneer ons bekommernisse self probeer dra, in plaas daarvan om dit aan U oor te gee. Leer ons om mense van gebed te wees, wat elke dag op U vertrou. Vul ons harte met die vrede wat alle verstand te bowe gaan, sodat ons stewige anker kan bly, ongeag die storms wat oor ons pad kom. Ons bid dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Vriende, dankie dat U ingeskakel het. 'n baie mooi en 'n geseënde dag.